Waarom het almal dan 'n sin vir reg en verkeerd? Ek is beou en ek is net 'n ou wat die wêreld leer. Eerlikwaar, hierdie een tref my, want mense stry heeltyd oor moraliteit. Maar diep binne weet ons almal dat sommige dinge net verkeerd is. Dink hieroor na. Verskillende kulture mag dalk verskil oor kleiner reëls, soos watter kosse aanvaarbaar is of hoe mense moet aantrek. Maar wanneer dit by groot dinge kom, soos om te steel, te lieg of onskuldige mense seer te maak, stem almal saam dat dit verkeerd is. Hoekom? As ons net ongelukke uit evolusie was, dan sou sedes net opinies wees, soos gunsteling roomysgeure. Maar hulle is nie. Niemand vier verraad of wil onreg hê nie. Dit is omdat morele wette nie iets is wat mense gemaak het nie. Dis iets wat deur God in ons harte geskryf is. Byvoorbeeld, selfs 'n klein kindjie weet as iemand hul speelding steel, is dit nie regverdig nie. Daardie sin vir geregtigheid is ingebou. Dit word nie geleer nie, dit word gegee. Die skrif sê, hulle toon dat die vereistes van die wet in hulle harte geskryf is. Hulle gewete getuig altyd. Dis Romeine 2 vers 15. Reg en verkeerd is nie opinies nie, dit is bewys van God. Ek is behou. Volg vir meer. Bly sterk in gees en bly sterk in die lewe. God eerste, broer.